Hoi jylle, ek gaan November maand se program agterste voor doen. Die maand gaan afsluit met 'n wonderlike afsluitingsdiens met baie worship, baie kuier, baie getuig, baie eet, baie gesels, moet dit nie mis nie. Die week net voor dit, die 21ste, 20ste en 19de, met ander woorde, dinsdag aand, maandag aand, sondag aand en sondagoggend is die ou wat by ons bedien, Robert Devens. Hy is iemand wat jy nie moet mis nie. Hy gaan vir ons leer oor die Heilige Gees en oor bevryding. Blykbaar 'n baie vrolike, vriendelike, dinamiese jongman. Bly in Indië, getroud met 'n Indiese dame, hy is 'n Kanadees. Hy is hier by All Nations se sendingkonferensie. Moet dit nie mis nie. Taiwan lei vir ons daai oggend die lof. Wat 'n fantastiese oggend gaan dit nie wees nie. Die 12de praat Waldie met ons oor die Heilige Gees. Hy begin eintlik met 'n reeks wat ons baie meer wil leer hoe om oor te gee, hoe om te bedien, hoe om die Heilige Gees net in ons midde toe te laat. Julle, ons is in 'n seisoen wat ons moet leer om bergklimmers te word, wat ons moet leer om die nuwe wêreld aan te pak. Moet dit ook nie mis nie. Maar eers komende Sondag, dis nou die 5de, is Mary Howe by ons. Sy is die leier van All Nations. Sy gaan met ons kom deel oor wat besig is om in die wêreld te gebeur op die sendingvlak. Dis ook nog 'n geleentheid om jou geloofsoffer in te gee, as jy dit nog nie gedoen het nie. Baie is, moet nog hulle geloofsoffer indien, so asseblief, maak geleentheid daarvan, ons sendelinge het jou ondersteuning nodig. Dankie vir 'n jaar waarin jy fantasties bygedra het. Ons is so dankbaar. Ek wil vir jou vra, sal jy asseblief daaraan werk om 9:30 al te sit tydens die eredienste? Ons wil regtig probeer om meer tyd te hê, sodat ons die Here meer kan toelaat, sodat ons meer bedieningstyd het, sodat ons korter kan afkondigings doen. So 9:30 kop ons af. Maak seker dat jy jou koffie al 20:09 kry. 'n Lekker dag, lekker maand, die Here seën jou.